Goeiemôre en baie welkom hier by ons oggendoordenkings. Ons is hier in die boek Efesiërs besig en ek wil vir jou lees hier vanaf vers 11 af vanmôre saam. Hy sê: Deur Christus het ons deel geword van die volk van God, soos hy dit vooruit al bestem het. So het hy hom dit voorgeneem. Hy wat alles laat gebeur volgens sy raadsbesluit. Daarom moet ons, die eerstes wat ons hoop op Christus gestel het, die grootheid van God prys. Hier's twee gedeeltes wat vir my uitstaan. Die eerste is iets van God se raadsbesluit, iets van God se wysheid. Deur al die eeue, duisende jare, is God in beheer van wat gebeur. Hy is in beheer van sy koninkryk, hy is in beheer van ons lewens hier op aarde. Hy is in beheer van die toekoms en alles. Tweede saak wat vir my uitstaan is, en daarom moet ons sy grootheid prys. Ek wonder baie keer, hoekom prys ons die Here? Ons prys hom net wanneer dit goed gaan. Ons prys hom net wanneer alles uitgewerk het vir ons. Hierdie gedeelte sê Paulus iets van, ons moet hom prys omdat ons 'n kind van God is. Omdat Jesus vir ons gesterf het, omdat ons sondes vergewe is. Baie keer sê ons, ja, daai goed het nou al gebeur, maar ek soek ook iets anders. Hierdie is die grootste rede hoekom ons hom moet prys, want hy het ons sy kind gemaak. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie vir u wysheid, u raadsbesluit. Maar baie dankie ook dat ons u kan prys, Here. Here, net om u kind te wees is meer as genoeg rede om u naam groot te maak. Dankie daarvoor, Vader, in Jesus naam. Amen. Goed gaan en ons sien weer môre.